enter the Holy of Holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship you. I worship you.
Goeiemôre. As julle wonder hoekom ons nou al hierdie musieke gesing het, ek is een mens en ek en Jan het nou die dag oor gesels wat glo dat as ons in God se teenwoordigheid kom, moet daar 'n gevoel van heiligheid wees. 'n Toetrede tot God, want ons is in die troonkamer van God Almagtig as ons hier is. En dis wat ons nou probeer doen, om 'n atmosfeer te skep waar ons kan voel, maar ons kan regtig die naam van die Here begin groot maak, want ons het vir hom gesê wie en wat hy in ons lewens is. Jan, baie dankie. Ons luister eers na jou. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus. Hy begin met daai Joodse loflied wat hulle in die sinagoge gebruik het. En dan gaan hy hierdie loflied wat hulle in die sinagoge gebruik het, nou Christelik toepas. So daarom begin Paulus met hierdie gedagte. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy, nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons, volgens sy genadige beskikking, toe ook al daarvoor bestem, om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Kyk daar die refrein, né? Daarom moet ons God prys vir sy wonderlike genade, wat hy in die geliefde vrylik aan ons geskenk het. Dan wil hy praat oor wat Christus gedoen het. Deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe kragtens die ryke genade van God, wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Hy het kragtens sy besluit en voorneme die geheimnis van sy wil aan ons bekend gemaak, en dit deur Christus tot uitvoering gebring op die tyd wat hy daarvoor betaal. Wat was sy bedoeling? Sy bedoeling met dit alles was, om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is, onder een hoof te verenig, naamlik onder Christus. Deur Christus het ons deel geword van die volk van God, soos hy dit vooruit al bestem het. So het hy hom dit voorneem, hy wat alles wat gebeur volgens sy raadsbesluit. En wat maak jy met, as jy so oorweldig word deur wat Christus alles gedoen het, dan sê hy, daarom moet ons, die eerstes wat ons hoop op Christus gestel het, die grootheid van God prys. Deur Christus het jy ook deel geword van die volk van God, toe jy die waarheid wat aan julle verkondig is, aan hom wat deur sy krag in ons werk, magtig is, om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. En wat hy gedoen het, hierdie loflied, wat in die sinagoge gebruik is, wat hy nou Christus gemaak het, sluit hy af, want dit begin in hoofstuk 1, vers 3, en dit eindig in hoofstuk 3, vers 20 tot 21. Dis een groot loflied aan God. En daarom eindig hy hierdie loflied aan met Efesiërs 20 vers 21. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk, magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Aan hom kom die eer en kerk deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen tot in alle ewigheid. Hy begin by die bron. Die Vader wat ons uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld af. Die Seun wat ons verlos het deur sy bloed. En dit wat sy Seun gedoen het vir ons veilig bewaar in die hemel, sê hy,
die Heilige Gees is ons waarborg dat hierdie erfenis verseël is. En dan loop dit hierdie aanbidding deur aan hom wat magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. Aan hom die heerlikheid deur al die geslagte heen tot in ewigheid. Dit begin by God, van God, tot eer van God. Alles gaan oor God. Nou, hy skryf dit op 'n besondere manier, en kyk, in daardie tyd het hulle alles aan geskryf, hè? Daar was nie spasies tussen woorde nie. Daar was nie aksenttekens om goed te beklemtoon nie. Alles is aangeskryf. Maar tog het hulle 'n manier gehad om te sê, wat is die hele belangrikste ding waaroor dit gaan? En hoe doen hulle dit? Hulle noem dit 'n intuïsie. Hy begin met hoofstuk 1 vers 3. Geseënd is God, wat ons geseën het met al die seënings in die hemel. En dan eindig hy met 20. Dit beklemtoon dat alles en alles is tot eer van God. Ons sê dit is 'n toebroodjie metode. Die eerste sny van die brood is God wat ons geseën met al die seënings in die hemel. En die laaste snytjie is hierdie aan hom kom toe die heerlikheid tot in alle ewigheid. Tussenin, die vulsel van die broodjie, wil maar net sê wat hy alles gedoen het om dit te bewerkstellig. Ek het gedink vir dit daar sit, om dit op 'n ander manier ook te sê. Dit gaan nie môre oor preek nie, dit gaan oor aanbidding. En daar's 'n lied wat ek gedink het dat vir ons kan sê. Dit begin met die oorwinningslied. Dis die eerste sny. In my gees, ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer. Hy is besig met 'n ommekeer. Hy dryf die vyand neer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom my weer. Sy woord is lankal vas op sy eer. Dan kom hier vry, loof hom, prys hom, halleluja, loof hom, prys hom, halleluja, loof hom, prys hom, halleluja, ons koning, hy regeer. En derde strofe, kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op dan bo. Blaas beswyne, swaar op tromme en kom dans voor God se oë. Kom leef die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja, ons koning, hy regeer. Dis die eerste sny. Dit is daardie eerste deel van hoofstuk 1, 3 tot 14. En wat is die laaste sny? Die laaste sny is daardie. En ons kan dit met hierdie lied sê, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik U groote naam. Dan moet ek julle, my redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U, want deur die hele skepping klink dit saam. Hoe heerlik eer U groote naam. Hoe heerlik eer groote naam. Dis wat hy bedoel het, in hoofstuk 1 tot 3. Dis alles van God, tot eer van God.
ons hande toe. Koning Jesus, ons bring lof aan U. Heilige Trooster, ons vereer U. Vir ewig sal ons U naam verhoog. Halleluja, halleluja, ons bring lief vir U as ons Heer. Halleluja, halleluja, aan die Koning van die eeuwe, amen. Halleluja, halleluja, ons bring lief vir U as ons Heer. Halleluja, halleluja, aan die Koning van die eeuwe, amen. Aan die Koning van die eeuwe, elke mens is ons vanself op soek na eie geluk. Elke mens spartel en spook maar as die lewe knaal druk. Wie ken dan nie die leegte wat in die hart kom lê van elke mens wat edel stil bly as om iets daaroor te sê. Almal moet maar soms net eerlik wees, al is dit 'n beswaar. Erken dat jy oorweldig voel as die storms nie bedaar. Die Here sal nie rede wees as jy hom net so vra. Sal hy jou veilig deurlei. Ja, jou op sy skouers dra. As altyd iets om voor dankbaar te wees, elke gesamentlike ete, 'n viering, 'n fees. Ja, om iemand te hê wat jou hart verstaan. 'n rede om te lewe, 'n huis om na toe terug te gaan. Alles wat jy hoor, en elke prentjie wat jy sien, is alles net genade wat jou dankbaarheid verdien. Lees die bloed voor mij, o grote Heer, die eerste majesteit.
onveranderlike, die almagtige. Ja, hy is die een wat is, wat was en wat weer sal kom. Uit hom, deur hom en tot hom is alle dinge. Dieselfde God van Abraham, Isak en Jakob is ook jou God, liefdevol, genadig en barmhartig is hy. So barmhartig, dat hy sy seun vir jou laat sterf het aan 'n kruis. Jesus Christus is jou vrye toegang tot God. Ja, jy is vrygekoop deur Jesus se bloed. Hou jou oë op hom en laat sy gees toe om jou te lei op jou lewenspad. Luister fyn vir sy stem en volg hom. God se oë is heeldag op jou. Die vraag is jou oë heeldag op hom? Wees 'n ligdraer, woon en werk in vrede. Dank God vir elke goeie gawe. Bemoedig en vertroos mekaar. En wees tog blymoedig. 'n Siele Christen bring aan God geen vreugde nie. Met die wonderbare liefde van God, die alles oorheersende genade van sy Seun Jesus Christus en die kragvolle werking van die Heilige Gees sal ons ook hieruit as oorwinnaars staan. Far
Ek wil graag 'n lied eintlik vir julle leer vanmôre, gemeente wat hier by Makka bymekaar is. Een van die mooiste oud gesange is die lied Op berge en in dale. En hy word nog omtrent nooit meer in die kerke gesing nie. Julle almal ken die ou melodie wat gegaan het. Ek besluit om ons kyk of ons hom singbaar op 'n ander manier kan maak. So 'n bietjie meer 'n hedendaagse baadjie. Nou wil ek wys ons leer hom op nog hoor. Want ek het die melodie geskryf en ek het dit gekombineer, omdat die woorde so mooi is, gekombineer ook met die lofgesang wat sê, juig almal tot God se lof en eer, kom dien met blydskap, God die Heer. Maar luister 'n bietjie, want ons gaan soos die tyd verloop, hier vir julle dit kom leer, ek is seker julle sal dit graag wil sing. It's
Ons kan hom vir julle leer, nee. Lekker vrolik om te sing. Ons gaan graag vir julle die baie mooi lied sing, en ek mense wonder altyd met die betekenis van die Here Jesu, maar dit gaan oor die aanbiddelike Jesus, wat later ook dan almagtige God word. Daarom die gedeelte, die sterk gedeelte, wat sing oor Agnus Dei.
was ons kruis, redder van 'n kruis vasgeslaan. Ja, was 'n kruis, en daarom sal ek sing. Ek onthou vir David, voor die ark het hy gedans en juig aan die kruis van Jesus. Hoe sal ons kan wandel vol en swyg, want daar was 'n groot kruis, 'n redder aan 'n groot kruis vasgeslaan. Ja, dat was 'n groot kruis, en daarom sal ek sing. Wie sal my kan stilmaak? Wie sal my gitaar se snaar afbreek? Wie sal my kom doodmaak? As my voete dan in dans los wil breek. Ja, dit was 'n houtkruis, 'n redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, dit was 'n houtkruis, en daarom sal ek sing. Ek vra nie hoe jy voel nie, as gewoon so 'n maand besluit te raak, dan was daar nooit die pyn. Toe die spykers deur die bloed daardie houtkruis kraak. Want dit was 'n houtkruis, 'n redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, dat was 'n houtkruis, en daarom sal ek sing. Ek kon myself nie red nie. Moes ek ons se oordeel vry kon stroom. Want ek sal nie meer die wet nie. Dit is oor genade wat ek sing. Want dit was 'n houtkruis, 'n redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. Ja, dat was 'n houtkruis, en daarom sal ek sing. Yeah.
Sion, juig Jerusalem, jou koning sal na jou toe kom. Hy is regverdig en hy is 'n oorwinnaar. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die hingsvol van 'n donkie. Ek sal die strydwaans in Efraim vernietig, die perde uit Jerusalem uitroei. Die pyl en boog waarmee oorlog gemaak word, sal gebreek word. Die koning sal vrede vir die nasies afkondig en hy sal regeer van see tot see, van die Eufraat af tot in die uithoeke van die aarde. So sê Sagaria. Kom ons sing die oorwinningslied waarvan Jan vroeër gepraat het. Somme uit volle mors uit tot eer van die Here. Ek sien my gees die glorie en die almag van die Here. O stad van vrede, onweergrondlik en skoon, waar eeuwe in die skadu van die Jude woon. 'n goue koepel blink in die helder hemelblou. 'n veilige vesting wat die tyd sal aanslaan kou. Hier loop die profete deur die smal klipstrate, waar 3 gelowe hulle harte ooplaat. Die geur van speserye, die roep van die muezzin, die kerkklokke wat lui, die fees van die Jood en die sederdiner binne, alles vloei saam in die wagtende winde. Jerusalem, stad van goud, stad van trane en lig, elke klip dra antieke mystieke gedig. Met jou goue mure en jou olyfbome sag, bly jy die water waarop die hele wêreld wag. Laat nog met my drome
En dan verander toe my droom en stilte dan maar neer. Weg is die blye hosannas, geen kinderstem meer. Die son het toe verduister, die oggend hand en stil. En die skadu van 'n kruis verrys om ons ontvul. En die skadu En weer verander die toneel, 'n helder glans verskyn. Ek sien die heilige staan daar, die son begin weer skyn. Die poorte word oopgemaak, die duisterheid verdwyn. En almal aan die berge gaan, vir U sal buite staan. En U het ons geen dag gedreef, die kennissen weer saam. Die heilige stad, Jeruzalem, sal nooit weer aanvergaan. Die heilige stad Jerusalem sal nooit weer aanvergaan. Jerusalem, Jerusalem, sing nou 'n loflied saam. Hosanna in die hoogste, Hosanna, prys sy naam. Hosanna in die hoogste, Dit was 'n lof en aanbidding vanmôre tot eer van die Here en ek vertrou dat en ook met die grootheid van die Here hier sal uitstaan. Philip, baie dankie. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader, die bystand en die troos van sy Gees, ons sal met elkeen van